19-pandemie het op 'n onvoorstelbare manier en byna onvoorspelbaar ons lewens kom ontwrig. Ons moes allemaal baie vinnige aanpassings maak. Groot aanpassings in ons lewe. Die grendeltyd het veral veroorsaak dat ons lewens radikaal omgekeer is. Ek wil vandag 3 perspektiewe gee op die tyd waarin ons tans bevind. En die eerste wat ek wil sê is, ek dink ons is in 'n tyd van treur, tyd van verlies, 'n tyd waarin ons moet goed nadink oor die verliese van die afgelope tyd. Kontak met mekaar, persoonlike fisiese kontak met ouers, met kinders, met vriende, met geloofsgenote, ekonomiese verliese, verliese oor onsekerheid. Ons is allemaal onseker oor wat die toekoms inhou. Ons is bang. Dis 'n tyd waarin ons goed moet nadink daaroor. En dan natuurlik nie moet toevlug neem tot maklike antwoorde oor wat God byvoorbeeld sou bedoel in hierdie tyd met dit alles wat met ons gebeur. Ek dink is 'n tyd waarin ons moet wend tot Christus in sy broosheid. Christus wat uiteindelik sterf met 'n waarom vraag op sy lippe. Dis die Christus wat ook in hierdie tyd van gestroopheid en broosheid nuwe betekenis, nuwe krag, nuwe hoop kan gee. Die tweede perspektief is dat hierdie tyd is vir leer. Ons ou kennis en ou vaardighede gaan ons nie heeltemal die heel pad vat die toekoms in. Ons moet leer by mekaar, daarom moet ons luister na mekaar. En hoe het ons nie al geleer nie? Ons het geleer om met mekaar in verhouding te bly deur al die digitale moontlikhede wat daar is. Ons Zoom almal, daar is dienste wat uitgesaai word. Gemeentes het vindingryk metodes gevind om te kommunikeer met lidmate. En die digitale media stel ons in staat om oneindig baie te kan doen. Ons het ook geleer dat daar nou nuwe moontlikhede is om die evangelie te dra en met mekaar kontak te hê en gemeenskap te beoefen. Dis 'n opwindende tyd in daardie sin waarin ons nuwe vaardighede aanleer wat ons in elk geval vir die toekoms nodig het. Die synodale ondersteuningsdienste bied in hierdie tyd kursusse aan, jeugkursusse, hoe bedien ons jeug in 'n grendeltyd. Daar is 'n veeltal van leeropsies nou beskikbaar. Bible Media, die Groote College, het hulle platforms beskikbaar gestel. Dit is inderdaad in 'n sin opwindend. Mag ons almal leer dat die tyd waarin ons is vir ons baie opsies bied en die vaardighede inoefen om dit te gebruik. Die derde perspektief is belangrik. Dit gaan oor hulpverlening. Die NG Kerk was nog altyd 'n kerk wat barmhartig met mense se nood omgegaan het. En nou het ons 'n geleentheid om dit te doen op wonderlike maniere. En weer eens, ons sien hoe lidmate dit doen. Mense wat nie in diens is op die oomblik nie, nog steeds betaal. Lidmate wat kos gee, gemeentes wat kos gee. Ons hoor oral getuienisse van gemeentes wat op wonderlike maniere betrokke is by die wat nie het nie en wat 'n bestaanskrisis beleef. In hierdie tyd van barmhartigheid en sorg het ons baie geleenthede om van onsself te gee. En die kerke, en spesifiek die NG Kerk, VG Kerk, saam met ons ekumeniese vennote gaan nou netwerke vorm. Ons loods 'n projek nou saam wat ons sal bekend maak waarin ons saam as kerk gaan hande vat om die dienste te lewer aan mense wat dit so brood nodig het. Ons wil 'n getuienis lewer. Die tyd waarin ons is nie net 'n tyd van kommer en sorg nie. Dis ook 'n tyd van moontlikhede. En mag dit so wees dat die Gees elkeen van ons sal lei om diensbaar te wees, om voluit te gaan in ons sorg en ons omgee vir ander. Laat ons treur saam met die wat treur. Laat ons hoop vir die gee wat nie hoop het nie.
en laat ons hard werk om almal wat honger is te versorg.